Ek dink goeie maniere is nie so goed nie. Ek stem. Ek is oordentlik groot gemaak, maar goeiste, my goeie maniere word nie altyd gaaf beantwoord nie. Ek dink goeie maniere kan 'n deur in jou gesig toeklap. Goeie maniere help my net mooi niks. Vriende, julle het 'n punt weet. Voorsitter, goeie maniere laat jou telke male bloedneus en bedremmeld. Daar is soveel mense wat disrespek toon, dat jy soms gedwonge voel om vuur met vuur te beantwoord. Ek stem saam met die Joodse filosoof, Solomon Gabirol. Die grootste toets van goeie maniere is om geduld te wys met slegte maniere. Toch is geduld nie altyd genoeg nie. Die oudjies wat ongeskik uitdeel, moet daarvan terug ontvang. Hou vir hou! Ons om te harteloos optree, om hart te kan wys. Om 'n persoon met goeie maniere ongeskik te noem, is heeltemal te sag gestel. Dis is 'n gelykheid vol verskonings. Ek, Kayla Fourie, en my span, Zander van Miljoen, Cindy Huisdamen en Jacques Steenkamp, stel het dis vandag direk. Vermy die dwarsklap van die deeg niet. Ons weet hoe. Ons verduidelik deur 3 ongeskikte persona te glip. Zander begin by openbare ruimtes. Vriendelikheid kos niks. Cindy argumenteer voort met veilige ruimtes. Waarom moet daar altyd 'n slagoffer wees? En Jaco bekyk die ander kant. Asseblief en dankie is towerwoorde. Sander, jy beweeg vir ons in openbare ruimtes in. En jy beleef dit as onvriendelik? Dit klink vir my soos die woorde van die pianist Aretha Franklin. As jy almal wat jy raaklik sleg behandel, hoe in die wêreld dink jy, is almal veronderstel om jou te respekteer? Inderdaad, Kayla. Nou kyk, julle weet mos, ek is een van daai ouetjies wat of sing of studeer. Maar so nou en dan gaan ek gimnasium toe. En hier loop ek my in die eerste ploert vas. Ploert? Ja, sinoniem vir deegniet. Die fris fanie wat reken Planet Fitness is net sy planet. Sy kolossale kuite trap die trap fiets flenters. Sy sweet het op die rooi masjien beslag gelê en sy knoffel asem maak dit vir my onmoontlik om my bewussyn by die gewigte te hou. En toe ek vra vir 'n geleentheid op die trapfiets, rol hy sy oë en sit sy oorfone in sy oorgroot ore. Dis nou vir jou 'n klap in die gesig. Op 11 Mei 2023 stem die Beeldkoerant saam met my in 'n stuk: Respek is altyd mode. Die bedryfsielkundige Karen Miller skryf dat jy moet eintlik dankbaar wees wanneer jy met 'n ongeskikte ploert te doen kry. Dankbaar? Ja, dankbaar dat jy presies kan sien hoe om nie te wees nie. So, hoe het jy die dwarsklap vermy? Ek het my neus dramaties toegedruk naby hom. Sommer gou het die ander mense ver van hom gestaan. Hy kon my woordelose klappie voel, hoor. Vat so, Frisvani! Tweedens het iets of iemand my selfoonnommer algemene kennis gemaak. So, hierdie 16-jarige ontvang daagliks oproepe van versekeringsmakelaars, eiendomsagente en selfs 'n aanbod op 'n lening. Liewe ouers! Presies, hulle moet eerder my liewe ouers kontak. Is foon die vyand? Lei die Kuier tydskrifartikel van 27 Augustus 2021. Marieta Botus dien as 'n klankbord vir mense met sosiale krisisse. Sy reken die foon is nie die probleem nie, wel die knaande beller wat nie nee vir 'n antwoord vat nie. En dis nou hier waar my goeie maniere op dowe ore val. Nee, dankie, werk nie. Die stem hou net aan met praat. Druk net dood. Wat wou? Ek word dadelik teruggebel. So, hoe nou? Ek sit die foon neer, verskoon myself en los die persoon om haar te monoloog op haar rekening. Die dinamiese dwarsklap. So, laastens, as ek nou uiteindelik uit die gym en van my foon af is, is ek en my fiets op pad huis toe. Dames en here,
Om motoriste te vergelyk met ongeskik is alles behalwe realisties. Motoriste is metaforiese skobbejakke. Ek dacht eers dis Kersfeesse jingle bells, maar dit was 'n arrogante anti se kewertoeter wat al my regte beenbeenhare met haar modderskerm afgery het. Het sy jou afgestaan? Jep. Het sy daarom uitgeklim om jou te help? O nee, sy het uitgeklim om sout in my woorde met sweets te wryf. En wat sê jy toe? Niks. Niks? Alles aan haar is kolossaal, nie net haar kuite nie. Oeps! In die boek, Dwaars rare karakters onder ons, skryf Daniel Lotter, 'n dominee met graad in kommunikasiekunde, dat stilbly die beste antwoord vir 'n skobbejak is. So jy het sowaar net mooi niks gesê nie? Nee, net vir haar 'n swientjie geblaas, toe haar kewer nie wou aanskakel nie, en op my vinnigste huis toe gery. En so vir my Sander die dwaarsklap van die deegniet. Dankie Sander, openbare ruimtes is verseker ongepoets, maar jy het hou vir hou goed gevaar. Cindy, volgens jou het veilige ruimtes altyd 'n slagoffer. Verstaan ek jou reg? Die Franse aristokraat, Antoine de Saint, was oortuig dat die onskuldigste slagoffers dikwels genoop word om soos hartelose medepligtiges op te tree. Jy is reg, Kayla. As mens gebombardeer word met afbrekende optrede, staan jy naderhand op en byt terug. Ons tieners kry maar al te gereeld die dwarsklappe, eerstens tuis. Eers kry ek net die balle en moet hulle in die lig probeer hou. Elke tydskrif, koerantberig en boek wat ma lees, vertel vir haar dat alle tieners riskant optree. Ons is mos die oortreders. Ongelukkig ja. Ma vergelyk nie eens iets met iets nie, maar stereotypeer onmiddellik met agterdog. My veilige ruimte word 'n oorlogsone. En jy, die tiener, is die onskuldige slagoffer. Op 7 Desember 2023 skryf die sielkundige Anay Rousseau 'n artikel vir ma in die Rooi Rose tydskrif binne 4 weke nader aan jou kind. Het dit gehelp? Boggerol! Ma, lees net wat sy wil hoor. Maar ek het gelees. Kry 'n geheel prentjie van jou tiener en moenie veralgemeen nie. Jou kind is uniek. Breek eerder as bou en wees selektief met inligting. So wat maak jy nou met die balle? Ek speel tafeltennis. Een vir my en een vir ma. Na 'n week van mekaar se foute uitwys, is ons nou in 'n vredesone. Harteloos om hart te kan wys. Tweedens voel ek maar baie soos die offerdier by die skool. Natuurlik maak ek foute. Ek ook. En ek. Ek maak heeltyd. So wat nou? Niks. Maar die kyk wat ek dan van die onnie af kry, laat my alles behalwe veilig voel. Leandie Bresler, jeugmentor van AfriForum, bou al my argument op 24 Junie 2022 in die webwerf Boeliegedrag. Tree proaktief op. Sy meen leerders moet perspektief by onderwyser kry eerder as sy afjak. Kinders kan maklik vasgevang voel en daarom is dit vir hulle belangrik om hulle onderwysers te kan vertrou. Maar my ore is blykbaar bot toe. Ek droom te veel. Praat te veel. Mors haar tyd. So wat nou? Niks. Volgende week is ouerrand. Ek gaan nie krap waar dit nie juk nie. Ek het al aandeel in die detensieklas. Daai antie in die kewer waarvan ek vertel het, dis nou die nuwe onnie by die skool se vrou. Stilbly is beslis die beste antwoord. Dwarsklap gedeeg. Laastens behoor die kerk die heel veiligste hawe te wees. Maar o nee, ek is die sondaar. Die dominee praat so waar net met my. Respekteer jou ouers. O nee, ek kry dit ook. Ken jou plek. Tel jou woorde. Ek wil asseblief nou net eerder niks sê nie. Dankie tog vir jeugleraar Dr. Leon Lou van Durban. In die kerkbode van 12 Junie 2021 in die artikel Ons kinders kry swaar.
Skryf hy, kinders is besig om te vou onder die druk van skole, portiergroepe en selfs ouers. Dis verbuisterend hoeveel kinders sielkundige hulp moet kry. Die kerk behoort 'n ruimte te skep waar kinders net kan wees en kan hoor dat hulle vir God belangrik is. Maar in die wêreld ervaar hulle beslis die teenoorgestelde, dat hulle nie goed genoeg is nie. Amen. Nee, kyk Cindy, as ons veilige hawens nie nou deeglik die boodskap van jou gekry het nie, dan moet hulle maar ongepoets ontplof. Jaco, jy bekyk die ander kant. Dit moet ons bekommerd wees. Dit hang af, Kayla. Dit hang van julle af. Ek verwys na die teenoorgestelde geslag. En ek verwys spesifiek na aanvaarbare gedrag. Eerstens is dankie vir my 'n towerwoordjie wat jou vat met blinkertjies kan besaaim. Dis nou nie net oor Santi se mooi bene nie, dit ook, maar as gentleman gee ek toe die ander dag vir haar plek voor my in die snoepiery. Sy het heel agter gestaan. En? In plaas van dankie, roep sy 'n breebors om by haar te kom staan en al wat ek van hom gekry het, was 'n waarskuwende kyk. Fabond! En net toe ek voor in die ry is, lui die klok. Dwarsklap, deksels! Die predikant Barend Vos skryf in sy boek Liefde groete, grootseun, oor die ding wat hy as 'n dominee waarneem. Hy skryf dat ondankbare optredes soos briekmerke van 'n slak se slijmspore op jou siel kan lê. Dankie kan enige mens ligter laat voel. Dankie! Dis mos nie so moeilik nie. Natuurlik, as asseblief my tweede argument. Ek bedoel nie jy moet my smeek nie, ook nie 'n mooi kniegies buig nie, maar as jy iets wil hê, kan jy sekerlik maar die bywoordjie asseblief byvoeg. Ag, help my dra, wanneer ons op 'n 2-dag skoolkamp gaan en jy vir 2 weke ingepak het, gaan beslis die bagasie ligter maak met ag, asseblief help my dra. Nou wil ek ook in hy eier lê. Ons mooi kliegie skrap gereeld. Versekere manne, die kastaiings uit die vuur. Wanneer julle ons huiswerk afskryf, ons kosblikkies verorber, en selfs 'n swinkie steel. Maar dit word verwag. Ons hoor, ons is oulik, is lewensredders. Al binne, maar asseblief, is nie deel van die beperkte manlike woordeskat nie. Die ander kant het dus 2 kante. Nie waar nie, ongetwyfeld. Op 13 Oktober 2023 gesels die etiket koningin met huisgenoot in die artikel. Vlerksleep, hoekom bel vroue deesdae agter mans aan? Sy meen vandag se manne is trotsloos en vroue skaamteloos. En dit het alles te doen met bedagsaamheid en goeie maniere. As manne meer asseblief en vrou meer dankie sê, so huwelike langer hou. Dis nou 'n goed gemanierde dwarsklap. Wat 'n deeg nie verdien. My laaste towerwoord is jammer. Jammer ek het jou aan 'n lyntjie gehou. Oor die ander ou. Jammer ek is so lou by jou. Terwyl ek kwyl oor 'n ander vrou. Jammer ek het jou hart gebreek. Jou verneek, jou vermy. Jou met my vriendinne bespreek. Jammer. Dit haal die sout uit die wonde. In Ma se Sari artikel van 3 November 2023 skryf die psigoterapeut Jutta van Dalsen in die artikel: "Is jammer 'n opregte verskoning dat in die afwesigheid van die woordjie jammer klem lê op dubbelsinnigheid, blaamverskuiwing en lamsaggigheid." Vrotvel, la lak. Mis Baksel, vermy die deeg nie dwarsklap. Dankie Jaco, dis duidelik. Die deeg nie kan nie jammer, dankie of asseblief nie, net dwarsklap. Dames en here, vriende, ons almal kry daagliks daarmee te doen. Jou goeie bedoelings en bedagsaamheid wat in jou gesig teruggegooi word. En dan sit jy met 'n bloedneus in 'n bak vol tande. Daar is baie ongeskikte mense. Daarom moet jy vir hulle maniere leer. Al beteken dit
om vuur met vuur te beantwoord. Ons weet nou die grootste toets van goeie maniere is om geduldig te wees met deegnete. Maar dis nie altyd genoeg nie. Gooi so 'n bietjie terug. Sorg vir bloedneus. Hou vir hou. Harteloos. Behou jou hart. Om 'n persoon met goeie maniere ongeskik te noem, is heeltemal te sag gestel. Dis 'n vergelyking vol verskonings. Ek vat weer saam. Sander het openbare ruimtes nou aan die groot klok gehang. Ongeskikte ouens in die gym stink. Foonsmalle moet maar die prys betaal en keverkeffers moet maar sukkel om te staat. Vat so. Sinnie het gewys hoe onveilige, veilige ruimtes 'n kind kan laat voel. Daarom moet jy maar die balle terugslaan, backhou en vir die dominee bid. Amen. En Jaco het die ander kant ontbloot. Sonder asseblief en dankie, gaan jy jammer wees. Sout vir iemand se wonde? Vermy die dwarsklap van die deeg nie.